Ons sluit vandag ons gesprekkies oor loon af met 'n pragtige gedeelte in Openbaring 22 vers 12 tot 13. Daar staan: Jesus sê toe weer: "Kyk, ek kom gou. Ek bring die loon saam met my om elkeen te beloon vir wat hy gedoen het. Ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, die begin en die einde." Dit is ons Here. En dit is hy wat beloof. Hy kom terug en hy gaan sy loon saambring. Sy loon wat hy vir ons wil uitdeel, vir ons wil gee. Ek bring die loon saam met my om elkeen te beloon vir wat hy gedoen het. Dit is sy belofte. En om dit te waar te maak, om die egtheid van sy uitvoer en die uitvoerbaarheid van sy belofte verder te onderstreep, sê hy, hy is alles, van die begin af tot die einde. Ons Here Jesus. Dit is oor hom wat ons praat. Dit is oor hom wat ons al die tyd hier op aarde mee besig behoort te wees. Hy, die begin en die einde. Volgende keer gaan ons 'n bietjie op 'n ander tema, op 'n ander manier kyk na loon, en wel in die vorm van geskenke. Iets anders as loon. Ek nooi jou om saam met my te stap. Loop mooi.